Goeiedag en baie welkom by Dieremaniere. Ons het net gewag vir jou. Ek is Elsje van Jaarsveld saam met Vianel, ons produksieregisseur wat elke week vir ons 'n geluid van 'n dier bring. Verlede week het ons gehoor van die fantastiese werk wat die Bedreigde Natuurlewefonds se sniffelhonde doen. En dit is om items soos renosterhoring, skibbe van Itermagos en selfs vetplante uit te sniffel voordat dit oor die grens gesmokkel kan word. Gaan luister gerus weer daarna. Dis 'n onderhoud met Laurens Leoner op rsg.co.za, Spotify, YouTube of SABC+. Maar nou is Vian hier met vandag se dieregeluid. En sy leidraad. Die diertjies is tussen 25 en 35 cm lank as hulle regop op hulle agterpote staan. Net nou sal Vian vir ons sê watter dier het hy hier beet vandag. Hier op Dieremaniere het ons al heelwat kennis gemaak met die konflik tussen mens en dier en die invloed wat habitatverlies of infrastruktuur op diere het. Nou vandag verken ons iets wat mens nie elke dag aan dink nie. Voëls wat teen kragdrade bots en meer onlangs voëls wat in die lemme van windlaaiers beland. Maar gelukkig beywer die Bedreigde Natuurlewefonds hulle vir die beskerming van voëls wat letterlik hulle nekke teen kragdrade breek. Hoe gemaak en watter planne kan mens maak? Matthiens Pretorius verduidelik. Vandag in Dieremaniere gesels ek met een van die projekbestuurders by die Bedreigde Natuurlewefonds, Matthiens Pretorius. Matthiens, goeie dag hier by Dieremaniere van RSG. Baie welkom. Goeiedag Elsje en hallo aan al die luisteraars. Nou vandag is dit 'n baie interessante gesprek. Een van julle projekte by die Natuurlewefonds is juis om voëls wat bots met kragdrade te help. En dit is al iets wat van 'n paar jaar gelede waar julle hande gevat het met Eskom. Maar kom ons begin eers by die begin oor die probleem waar groot voëls teen kragdrade en dan ook ander infrastruktuur bots. Geef ons 'n breë prentjie van die probleem. As is vir jou voëls van die groter landvoëls soos kraanvoëls en poue, veral die gompoue en die Ludwigse poue, as ook sommige watervoëls soos flaminke bots gereeld met kragdrade. En ons wat die Bedreigde Natuurlewe Trust is, het in 1996 'n vennootskap met Eskom begin om kraglyninsidente te ondersoek en maatreëls te tref wat hierdie insidente bekamp. Kan jy vir ons ook 'n idee gee, hoekom is dit juist nou hierdie groot voëls? Mens kan seker nou dink hulle het groot lywe, maar hulle is so kwesbaar teen hierdie kragdrade. Jy sê kraanvoëls, flaminke en poue. Ja, onder andere, maar veral daai 3 groepe spesies is baie kwesbaar. Daar's verskillende redes daarvoor. Daar is navorsing wat wys dat hulle nie baie goed kan sien nie, so hulle binokulêre visie is nie baie goed nie. Maar dan ook een van die groot redes is omdat baie van hierdie voëls vlieg in die nag ook. En ons het dit nou al veral bewys met flaminke en poue dat hulle in die nag vlieg. So daar is van die merkers of voëlvlugafleiers wat ons op die kraglyne sit of wat Eskom op die kraglyne sit wat werk vir voëls wat in die dag vlieg, want dit maak die kraglyne meer sigbaar vir die voëls, maar dan ook is daar spesiale tipe merkers wat vir die voëls wat in die nag vlieg werk. Maar ja, daar's verskillende redes en dit is maar hulle visie. Dit is die feit dat hulle in tye vlieg waar dit redelik donker is en dan ook is dit die feit dat van hierdie voëls vlieg baie vinnig. En jy weet 'n gompou is in Afrika die swaarste vleiende landvoël. En so jy kan nou dink so groot voël kan nie baie goed manoeuvreer nie. So jy weet so hy kan nie baie vinnige besluit maak en vinnig beweeg as daar ietsie in sy pad is nie om dit te vermy nie. Maar hulle vlieg ook baie vinnig. So van die GPS opsporingstoestelle op van die voëls al gesit, soos flaminke en Ludwigspoue. Van die Ludwigspoue het ek al gesien vlieg oor die 120 km/h
So hulle kry seker 'n lekker stewige wind van agter wat hulle bietjie so aanstoot, maar nou kan jy dink daar's so groot swaar voël wat met 'n wind van agter wat teen 120 km/h vlieg. Nou ewe skielik is daar 'n dun draadvoël. So dit is baie belangrik dat hulle hierdie kragdrade van redelik ver af moet kan sien om dit te vermy. Dis nou nie aangenaam om seker hieroor te praat nie, maar wat gebeur met die voël die oomblik as die voël die kragdraad tref? Genadiglik is dit gewoonlik redelik vinnig wat hulle sterf. Jy weet hulle breek hulle nek wanneer hulle teen die kragdraad vlieg en dan gewoonlik trek van die voëls redelik onmiddellik of vinnig. Maar ongelukkig is daar ook gevalle dat hulle, jy weet, vlerke breek of bene breek. Ons het al baie keer in die veld so onder die kraglyne beseerde voëls gevind wat met 'n gebreekte been of 'n gebreekte vlerk. Natuurlik as daai voël nie vinnig gehelp word nie, dan staan nie 'n manier dat hy of sy dit sal maak in die natuur nie. So jy weet, as ons op soveel afkom, dan vat ons hulle gewoonlik na 'n rehabilitasiesenter toe en dit hang nou maar af van die beserings of hulle nou, jy weet, as dit nou nie so erg is nie, of as hulle die vlerk of die been kan regmaak, dan kan ons hulle weer vrylaat, maar ja, veral met poue stres verskriklik en as hulle aangehou word, so dis ook maar moeilik in die rehabilitasiesenters. So ja, maar gewoonlik is dit maar, soos hulle in Engels sê, death sentence, jy weet, as die voëls in die lyne in vasvlieg. Nou die Bedreigde Natuurlewefonds en Eskom het al in 1996 'n vennootskap aangeknoop en dit is juis om hierdie kraglynvoorvalle te ondersoek en maatreëls in te stel sodat hulle die voëls kan red en kan voorkom dat die voëls in die kragdrade vasvlieg. Dit sal sekerlik beter gewees het as daar nie kraglyne was bo die grond nie, maar dit is 'n duur opsie, neem ek aan. Ja, natuurlik sou dit die beste opsie gewees het om kragdrade te begrawe en dit word gedoen in sekere gevalle. Ek weet daar is voorbeelde van oorsee waar hulle dit al gedoen het spesifiek om voëls te red, maar dit is maar baie, soos jy sê, 'n baie duursame storie en dit is ook nie altyd moontlik nie. Daar, jy weet, van die lyne kan net nie begrawe word nie en dit maak dit ook natuurlik moeilik om onderhoud te voer in terme van die, jy weet, die werk wat moet gedoen word aan die lyne nie einde van die dag. So om die rede installeer Eskom en ander elektrisiteitsdiensverskaffers soos munisipaliteite en hernubare energieontwikkelaars eerder wat ons noem voëlvlugafleiers. Dit is maar basies verskillende tipe merkers wat hulle op die kragdrade sit. Dis gewoonlik met die groter transmissie kraglyne is dit gewoonlik op die dun aarddraad wat nou heel bo is en dit maak dit, jy weet, baie meer sigbaar vir die voëls. En dan later jare het hulle wel agtergekom dat daar nog steeds voorvalle is waar voëls teen hierdie kragdrade bots ten spyte van die kragdrade wat merkers dra en jy het begin met 'n navorsingsprojek spesifiek met die flaminke. Vertel ons daarvan. Ja, so dit was in 2016, soos jy sê, ons het gesien dat ons het nog steeds insidente ingekry op dieselfde plekke waar lyne al gemerk was. So daai merkers het natuurlik nie vir hulle gewerk nie. En toe het ons van hierdie GPS opsporingstoestelle op 12 van die klein flaminke geplaas. So daar's twee spesies in Suid-Afrika, die klein flamink en die groot flamink. So ons het hulle op 12 klein flaminke geplaas en toe het ons gesien ons belangrikste bevinding was dat hulle hoofsaaklik in die nag vlieg. En sommige van hulle het sommer dwars deur die nag gevlieg. Jy weet, middernag was hulle besig en sommer in een nag gevlieg tussen plekke soos Baberspan en Kamfersdam in die Noordwes provinsie en in die Noord-Kaap en die Vrystaat. Tussen daai plekke en die Magadi-Garipanne in Botswana waar, jy weet, die Magadi-Garipanne is 'n baie belangrike broeiarea vir hulle waar hulle elke jaar hulle neste het. So hulle vlieg sommer in een nag van daar af na Botswana toe, na die Magadi-Garipanne toe en dit word amper hoofsaaklik net in die nag gedoen. En natuurlik die nagevolg daarvan is dat hulle nie noodwendig die kom ek sê die gewone merkers op die kragdrade in die aand kan sien nie. So ons het iets nodig gehad wat dit sou verbeter.
Goed, so dan het die navorsingsprojekte toe begin in 2016 en julle het nou juis GPS opsporingstoestelle gebruik en soos wat jy nou verduidelik en doen, toe kon julle nou sien dat hulle so hierdie groot afstande in die nag aflê. Dis wonderlik, jy kan dit amper nie glo nie. Tussen Suid-Afrika en Botswana sommer so in een voëlvlug is hulle aan die ander kant. Wat het die navorsingsprojek verder behels? Wel, dit was een deel van dit, en ons het toe nou 'n oplossing nodig gehad vir die nagvlieg. En toe benader ons vir 'n Suid-Afrikaanse maatskappy, Preformed Line Products, hulle is daar in Pietermaritzburg. En hulle het toe 'n nuwe tipe voëlvlug afleier ontwikkel. En dit werk met flikkerende LED-liggies. En dit lyk baie soos hierdie, hulle noem dit mos 'n cat eye wat jy op die pad so sien flikker. Dit lyk amper presies so, maar nou, jy weet, sit hulle dit nou op die kraglyne en die toestelletjies het elkeen 'n sonpaneeltjie wat sy battery laai in die dag en as hy goed gelaai word, dan hou daai flikker aan sommer dwars deur die nag en jy weet, ons het van hierdie wat nou al vir 10 jaar op die lê is, hulle werk nog goed. So, en ons het dit, jy weet, lyne waar hierdie toestelle, hulle noem dit die overhead warning light. Die afkorting daarvan is 'n OWL device. So die overhead warning light is 'n OWL device. So ons het hierdie plekke waar hierdie OWL devices geïnstalleer is, begin moniteer. En in die meeste gevalle het ons gesien dit lei grootendiens tot sterk afname in flaminkbotsings met die lyne, maar ook ander spesies soos kraanvoëls en poue. So ja, dit is baie positief en suksesvol. Veral, jy weet, soos wat ek voorheen gesê het, dat die poue en die kraanvoëls sommer ook in die nag vlieg. Kraanvoëls veral hou daarvan om skemertyd te vlieg, wanneer hulle terugvlieg na hulle slaapplekke toe. So hierdie OWL merkers of toestelle werk vir meeste van die spesies wat in die nag vlieg. Goed, so julle het hierdie wonderlike oplossing gekry. Later aan het julle ook hommeltuie deelgemaak van julle oplossing. En dit is nou iets wat die afgelope 4 jaar baie gebruik word. Dit het 'n lang aanloop gehad totdat julle dit wel kon gebruik het. Waarvoor word die hommeltuie gebruik? Ja, so ons het eintlik, laat ek eerder maar teruggaan na die begin. So een van die probleme is dat dit nie baie maklik is om hierdie voëlvlugafleiers te installeer nie, veral nie in moeilike plekke soos waar die lyne oor water loop nie, waar jy weet, 'n ding soos 'n lorry soos 'n cherry picker wat nou iemand na die lyn toe moet vat, nie baie maklik kan bykom nie. En jy weet, dan is daar ook gewoonlik 'n behoefte om die lyn vir 'n tydperk af te skakel sodat die werkers veilig kan werk terwyl hulle die goed installeer. En jy weet, dit is natuurlik vir die Suid-Afrikaanse bevolking nie goeie nuus om te hoor dat Eskom of 'n munisipaliteit 'n lyn moet afskakel nie, want ons het genoeg kragonderbrekings. En dan in die geval van die groot transmissielyne waar jy weet waar die aarddrade gemerk word en van hulle is tot 50 meter bo die grond, dan moet iemand fisies soontoe geneem word in 'n helikopter om dit te installeer. En dit is natuurlik gevaarlik want die helikopter moet baie naby aan daai lyne vlieg, so of aan die drade vlieg. So dis redelik gevaarlik om dit te doen. En om die redes het ons toe 'n hommeltuigstelsel ontwikkel wat van hierdie merkers kan installeer sonder dat dit nodig is vir iemand om opgevat word na die kragdrade toe of dat dit nodig is dat die lyn afgeskakel moet word. So ja, dit werk nogals goed. Dit is eintlik vinniger en goedkoper as ander metodes. Ja, wonderlik dat die tegnologie mense so kan help. So die hommeltuie is nou daar. Wat het julle nou al gesien wat julle nie voorheen noodwendig kon sien met die ouer tegnologie wat julle gebruik het nie? Wel, soos ek sê, dit gaan maar oor jy weet, en hoe vinnig, hoe maklik en hoe goedkoop 'n mens die werk kan doen. Maar ook wat ons gesien het is ons kon jy weet, spesifieke dele van die lyne bykom wat andersins baie moeilik sou wees vir Eskom of die munisipaliteit om te doen. So dit is maar die groot voordeel daarvan, skus. En so ons het nou al dit 'n paar keer gebruik om lyne te merk en tot dusver is al die merkers nog op die lyne en ons het nog nie weer insidente aangeteken wat
wat op daai lyne voorkom nie. So dis alles goeie nuus. Goed, so hierdie is nou 'n oplossing wat regtig werk as daar nie voorvalle is van voëls wat die merkers mis nie. Is daar sekere dele van die land wat meer voorvalle opgelewer het, waar die voëls meer en meer teen die kragdrade gebots het, wat vir julle 'n kwesbare deel is van die land? Ek dink daar is 'n korrelasie tussen waar jy van hierdie spesifieke spesies vind en waar daar die meeste kraglyn insidente is. So, soos ek sê, daar is sekere spesies wat baie meer kwesbaar is vir die botsings as ander is. So, jy weet van jou poue, jou flaminke, jou kraanvoëls en dies meer. Dis maar waar die voëls voorkom en waar daar lyne is daar risiko en dis waar ons die meeste insidente bevind. So, jy weet redelik baie in die Karoo sal ek sê, veral omdat dis 'n deel van die land is waar jy baie van die poue voorkom en dan ook is daar blou kraanvoëls in die Karoo. Maar dan ook ander dele van die land, jy weet langs die kus op die Oeverberg waar daar ook 'n groot blou kraanvoëlbevolking is. Ander kraanvoëlspesies soos maheme, jy weet dis nou meer in Natal in die Oos-Kaap en dan die flaminke beweeg redelik wyd, so daar is 'n groot deel van die land wat ek dink 'n risiko is vir flaminke, maar natuurlik is dit maar meestal waar lyne, jy weet naby damme of panne loop waar die voëls redelik gereeld gebruik. So mens kan so half voorspel waar dit kan voorkom. Is daar ook botsings met ander tipe infrastruktuur as kragdrade? Ja, natuurlik van hierdie groot windlaaiers wat nou oral op in die land gebou word. Daar is redelik data dat daar sekere voëlspesies is wat baie kwesbaar is. Jy moet nou onthou, daai windlaaier is 'n groot struktuur, jy weet, dis van die blades van die windlaaier is, jy weet, 50 meter plus lank. En die fisiese struktuur is, jy weet, oor 100 meter hoog. So dit lyk rarig beweeg, maar nou moet jy weet die punt van daai blade beweeg eintlik teen iets soos 300 km/h. So dis eintlik baie vinnig. So as 'n voël deur een van daai windlaaiers vlieg, is daar 'n risiko dat hy getref gaan word. En ons sien dit veral met roofvoëls. Roofvoëls wat hou van om in daai tipe wind te vlieg wat die windlaaiers natuurlik gebruik. En so dan is daar risiko veral vir roofvoëls. Maar ons is ook bekommerd oor ander spesies soos flaminke en poue waarvan ons nog nie vreeslik data het dat hulle kwesbaar is vir botsings met windlaaiers nie, maar jy weet hierdie tipe van ontwikkelings gebeur nou baie vinnig in dele van die land waar dit nog nie voorheen was nie, soos byvoorbeeld in Mpumalanga waar hulle nou redelik vinnig aanbeweeg met die hernubare energieontwikkelings, veral met wind. So ons sal nog sien, jy weet hoe groot daai impakte gaan wees, maar ons doen maar wat ons kan op hierdie stadium. Daar is maniere wat 'n mens van daai botsings kan verminder. Maar ongelukkig, jy weet, is nog steeds 'n relatiewe nuwe ding in die land, so daar is tot dusver nog nie so baie data of navorsing wat ons in die regte rigting kan lei nie, maar ek weet daar is baie werk wat tans gedoen word daaroor. Net gou weer terug na julle vennootskap met Eskom. So Eskom is natuurlik ook oorlaai met ander werk. Hoe groot prioriteit is dit vir hulle om saam met julle die voëls te beskerm? Dit is 'n redelike groot prioriteit in dat dit was op 'n stadium het hulle deel gemaak van Eskom se policy, jy weet dat hulle nie skade rig aan die natuur nie en aan die natuurlewe nie. En so daar is elke keer wanneer daar 'n insident is, word dit aan ons gerapporteer. Ons vang dan daai data vas en gee dit 'n insidentnommer en dan word daai insidentnommer getrek van die ondersoek wat dan gedoen word totdat daar iets daaromtrent gedoen word. So ons moniteer die tydperk van daai insident van begin tot einde. Partykeer vat dit lank, jy weet, partykeer is daar redelik baie werk wat gedoen moet word. Partykeer is van die voëlvlugafleiers moeilik bekombaar.
Maar aan die einde van die dag, as daar 'n baie ernstige insident is, dan word die werk gedoen en word die lyne veilig gemaak vir die voëls. So ek dink die vennootskap en die manier hoe ons met Eskom tot dusver gewerk het en tans nog werk, is 'n redelike goeie stelsel. En dan na mate daar dalk voorvalle sal wees met die windlaaiers, dan sal daar seker ook kommunikasie gevoer word met daardie maatskappy. Dit is waarskynlik nou in die privaat sektor waar daardie mense bewus gemaak moet word van die risiko van voëls wat gedood kan word teen so 'n windlaaier. Dis reg, ja, en jy weet, ons praat nogals gereeld met van die provinsiale natuurbewaringswetgewers. Hulle stel natuurlik baie belang in wat die impakte gaan wees of kan wees, want hulle moet hierdie natuurimpak studies moet hulle goedkeur of afkeur. So daar word daai tipe besluite geneem voordat die windlaaiers opgerig word. En dan is daar 'n tydperk van monitering wat elke ontwikkelaar het 'n span mense wat elke dag gaan soek vir voëls wat getref word deur die windlaaiers, en dan word daai data vasgevang en weer teruggevoer aan die wetgewer toe. En dan, jy weet, as ons sien daar's 'n regtig groot probleem met 'n spesifieke spesies of 'n spesifieke turbines, dan kan 'n mens nou weer kyk wat 'n moontlike oplossing sal wees. Julle maak nou gebruik van GPS en dan ook van die hommeltuie. Is daar ander tegnologieë wat julle moontlik in die toekoms kan gebruik, wat julle verder kan help? Dit lyk nou al of julle soveel vordering gemaak het op hierdie gebied. So, maar is daar dalk in die toekoms projekte wat geloods kan word? Ja, ek dink daar is geleenthede, veral as ons praat oor die windlaaiers. Daar is tegnologie wat hulle noem in Engels shutdown on demand systems. Dit is basies 'n stelsel wat of werk met radar of werk met 'n tipe van 'n kamerasisteem en natuurlik ook kunsmatige intelligensie. En wat dit doen is dit volg die vlugroete of die flight path van 'n voël wat die windlaaiers benader. En dan skakel hulle fisies daai spesifieke windlaaier of windlaaiers wat nou in daai flight path is, skakel hulle dit af voordat die voël daarby uitkom. Maar dit is weer eens, ek dink dit is iets wat nou al redelik gebruik word oor see. Dit is redelik nuut in Suid-Afrika, maar daar is van die wind energy facilities wat nou navorsing en toetse doen om te sien, jy weet, hoe goed dit werk. En dan is daar ook 'n ander manier hoe mense dit kan doen wat nou nie so tegnologie aangedryf is nie, maar wat jy 'n span mense het met verkykers wat letterlik oog hou op die area en soek vir voëls wat die windlaaiers benader, en dan, jy weet, daai boodskap deurgee en dan skakel hulle die windlaaiers af. So daar is ander maniere ook. Ek weet daar word tans navorsing gedoen om te sien hoe effektief dit is om van die blades van die windlaaiers te verf. Hulle het nou al bewys dat as jy een van daai 3 blades 'n ander kleur verf, dan verbeter dit of verminder dit die voëlbotsings met die windlaaier. So dit word nou ook al gedoen in Suid-Afrika. So ek dink daar is toekomstige geleenthede, maar daar is ook al redelik werk wat tans gedoen word. Ja, dit klink nogal so. Dit is wel seker so dat jy weet watter spesies, veral voëlspesies, voorkom in 'n spesifieke gebied alvorens die windlaaier opgerig word. Dit is hoekom daar waarskynlik die area en die omgewingsimpakstudie gedoen word. Ja, natuurlik. Soos ek gesê het, is daar, jy weet, daar's 'n redelike tydperk van hierdie tipe monitering wat vooraf gedoen word. En ek dink dit is gewoonlik ten minste 'n jaar, maar gewoonlik omtrent 2 jaar wat daar spanne voëlkykers is wat gaan soek en jy weet, spesifieke areas. So hulle sit baie lank ure en soek vir voëls wat daar verbyvlieg, en jy weet wat se spesies dit is. Is dit 'n spesies wat kwesbaar is vir 'n botsing, of wat is die roetes wat hulle vlieg in vergelyking met waar hulle die windlaaiers wil oprig. So daar's goeie werk en daar's baie spanne wat in die land werk om daai monitering te doen. Is die fokus maar juis op kwesbare bedreigde spesies, as dit nou ander voëls is soos
duwe, dan is daar seker nou nie 'n verskriklike aksie wat geneem word nie. Is dit spesifiek oor spesies wat bedreig word? Ek dink daar is 'n groot fokus daarop, veral omdat ons weet dat daar jy weet van die impakte op van die spesies is redelik ernstig, maar daar is sekere voëlspesies wat nie bedreig word nie, wat ons nou al data het wat toon dat dit in die toekoms, as dit so aangaan, eintlik 'n probleem kan word. 'n Goeie voorbeeld is die rooibos-jakkalsvoël. Die rooibos-jakkalsvoël is endemies tot Suider-Afrika en dis 'n pragtige mooi roofvoël wat ons hier in Suid-Afrika kry en wat hier voorkom, maar dit is die spesies waar ons nou al die ergste impak gesien het in terme van roofvoëls. So al is hulle nie nou bedreig nie, mag hulle dalk in die toekoms so wees spesifiek as gevolg van die botsings met windlaaiers. Matthies, so waar kry julle geld? Ek neem aan dit kos nou geld, die hommeltuie, die GPS, nuwe ontwikkeling. Daar sekerlik ook mense wat na hierdie plekke toe moet gaan en moniteer om te kyk wat kan hieraan gedoen word. Is die staat wat julle help? Ons soek maar geld waar ons dit kan kry. Maar ja, ek meen ons kry befondsing van Eskom af, ons kry befondsing van die staat af in sekere gevalle. Ons het nou net 'n projek in Mpumalanga daar gemaak waar ons ook van hierdie GPS opsporingstoestelletjies op 'n verskeidenheid van voëlspesies gesit het om jy weet nou te sien wat hulle bewegings is in vergelyking met waar die maatskappye beoog om die windlaaiers op te rig. Maar daar's ander geleenthede ook. Ons het nou onlangs kraglyn gemerk hieronder in naby Sagefield waar die lyn oor die Swartvlei meer loop en dis 'n munisipale lyn, so daar was nou nie gewoonweg befondsing van Eskom af om die werk te doen nie, want dis nou die verantwoordelikheid van die munisipaliteit en so het die Knysna, hulle noem dit Knysna Lakes voëlklub het toe fondse ingesamel van hulle lede om die owl devices aan te koop sodat ons dit kan oprig. So ons het nou daai werk gedoen in einde Februarie suksesvol, so daai LED liggies flikker nou mooi as 'n mens nou daar oor die N2 brug ry oor Swartvlei meer, dan sal jy daai liggies sien flikker en dit is nou op die kraglyn. En dit was spesifiek gedoen vir flaminke. Daar was nou al 'n paar flaminke insidente wat daar aangeteken was. So dit kom nou al baie jare. So ja, so daar is van die publiek af ook geleenthede om fondse in te samel om van hierdie werk te doen. Dit is goed om te hoor. Matthies, baie dankie. Dankie vir die pragtige werk en mooi werk wat julle doen om die bedreigde voëls, veral die bedreigde voëls te beskerm waar dit ook al kan. En gelukkig is daar nou iets ook soos tegnologie wat ons daarmee kan help, maar dit klink vir my of julle van krag tot krag gaan. Baie dankie. Baie dankie en lekker dag aan jou en ook aan al die luisteraars. Sjoe, dis byna onwerklik om te dink dat sulke pragtige voëls soos flaminke of kraanvoëls so kwesbaar is teen die mense infrastruktuur. Maar gelukkig is daar organisasies soos die Bedreigde Natuurlewe Fonds wat planne beraam en hierdie diere beskerm. Ons is terug by Wian se dieregeluid en dit klink so. En sy leidraad. Die diertjies is tussen 25 en 35 cm lank as hulle regop op hulle agterpote staan. En die regte antwoord is Meerkat. Dankie Wian vir vandag se dieregeluid en die tegniese versorging van Dieremaniere. Onthou gesels gerus saam op Facebook en Instagram en stuur gerus kommentaar en voorstelle na media@elsjevanjaarsveld.co.za. Ek en Wian groet tot volgende week. Totsiens en geniet jou diertjie.